Goedemorgen, vanochtend kletsels hier rechtstreeks vanaf Arabush Travel, de lodge hier aan die zijdekant van Windhoek. Natuurlijk, hoe kom ons hier is? Ons het nou net so pas ambtelijk volgende jaar sy 22ste Namibia Toerisme Expo bekendgesteld. Nou, ons begin weer bij jou dagelijkse Japanese woord. Hy is nog een moeilike enekie, so ek sal so bietjie moet afkyk om te sê Otamesi Kudasai, Otamesi Kudasai, en dit beteken 3. Nou, ons weet Namibia kan 3 druk, ons het dit teen Italië gewys, en morgen teen die Springbokke sal ons beslis ook een paar maal achter die lijn wil gaan kuier. Ons loer gauw na jou voorblaai, vandag is natuurlijk Wereldtoerisme dag ook. Dit is hoekom ons mashoofde so bietjie ingekleer het vir die geleentheid. Op een Republikein se voorblad, ja, ons wys vir jou daai 3 ook in beeld. Die hoofstorie in Republikein gaan vandag oor Agribank, waar dinge eintlik redelik goed lyk. Le leningsboek lyk baie gesond. Interessant genoeg, van die kort diskant 500 miljoen Namibiese dollars lenings wat hulle toegestaan het in die afgelope boekjaar, het omtrent 20% daarvan, so 91 miljoen gegaan aan vroue en die jeug. Ook die voortslepende kriminele verhoor in die Mueller saak, die Mueller moord wat voordeur in die regter daar voet baie sterk neergesit en gesê hierdie verhoor moet op die 16de Oktober begin. Namibian San is een voorblad vandag. Nou ja, kort tydjie daar, vrou wat 800.000 Namibiese dollar eis, omdat sy in een winkel op een nat vloer geklei en geval het. Die hoofstorie dan wat gaan oor die kliniek daar by Mururani. Die mense klaas, die kliniek is net 2 keer een week open. Die hospitaal is 130 kilometer weg van hulle by Rundu. Algemene Zeitung gou laastens, hulle hoofstorie gaan oor die beloftes ondernemings wat president Age Geingob in New York gemaakt het oor hoe Namibia teen 2020 gaan seker maak dat ons vleigebiede langs die kus byvoorbeeld en ons oceaan behoorlik vir die nageslagte bewaar. Nou, vandagse koerante is een lekker dikke, ons het al die onderwijsvakatures binnenin vir volgende jaar. Market Watch lei ook met een story oor toerisme en careers kan jy lees van die voorblad van Helen Cavazes. Nou, sy is al vir 26 jaar politievrou. En ons gaan eers oorskakel nou na die manne in Japan, en later speel ons dan 'n onderhoud van Tanya Bauze, en sy gesels met 'n vroulike skrynwerker wat die fokuspunt ook is in vandag se story van ons mense. Ons groet jou en kyk lekker saam na die res van die program, en ons gesels môre, onthou môre op die Saterdag voor die wedstryd tussen Namibia en die Springbokke, gesels ons weer op klets. Ons land, ons taal. The best in African storytelling presents unforgettable moments in African drama. Wow. The romance. Will you marry me? The inspiration, the laughter, and the heated confrontations. Then, just when you think you've seen enough, fiery face-offs, the schemes, and the devastating truth. What is going on? The stories never end with homegrown drama, telenovelas, and more. Get connected from as little as $1,499 for an Explorer decoder, Smart LNB, and 1 month's DSTV Premium, Namibia's leading entertainment destination, DSTV. Ons land, ons taal. Jou weer in Japan, soos ons al nou vanaf verlede week doen. Nou skakel oor na Lloyd Zandberg. Nou, hulle het in Toyota aangekom vandag. Dit is waar Namibia môre teen die Springbokke ook gaan speel. Goeiemôre Lloyd. Nou, ek weet julle het in 'n kroeg, 'n Ierse kroeg nogal, in Osaka gestrand, 'n groot klomp ondersteuners vir Namibia gewen. Vertel ons hoe julle dit reg gekry het. Goeiemôre Dani. Ironiese storie, ons is eintlik op soek na kos wat bietjie meer na die huis neig, want ons is almal 'n bietjie podde geëet in al die oosterse disse, en op hierdie soeke na hierdie kos het ons by 'n Ierse kroeg afgekom, soos jy tereg gesê het. En toe ons inloop, is daar 'n bietjie van 'n atmosfeer, want ons is baie ondersteuners van reg oor die wêreld, en
binnen oomlikke het ons die hele kroeg gehad om Namibia se naam hard en constante uiter. So een lekker atmosfeer vir ons en een trotse oomlik vir Namibia. En ek dink dit was een, allemaal het gesê, hulle kan nie glo dat Namibia sulke gees het nie. So regtig lekker aand gewees. Vertel ons precies, waar staan jy nou, wat sien ons in die agtergrond daar en hoe lyk die rest van julle dagse planne? Danny, dit het, ek staan op oomlik in Toyota City, maar in die area Niagara, wat ek nie lekker nou kan onthou nie, ek dink dis die naam, en hierdie is op die city center, so dis in die middel van die stad, en baie besig Toyota self. Vir die rest van die dag nie baie op die program nie, ons spaar ons energie vir môre. Groot dag vir Namibia, groot dag vir Suid-Afrika. Ek dink 'n wedstryd waarna baie mense uitsien. Lloyd, het julle ook al 'n klomp Suid-Afrikaanse ondersteuners teëgekom en wat sê hulle oor die groot wedstryd van môre? Danny, ja, dit is baie snaaks as jy op die trein staan en jy hoor ewe skielik praat iemand Afrikaans en jy draai se muur om te hoor wat hulle sê. So ja, ons het wel baie Suid-Afrikaners gekry en 'n lekker storie vandag. Vroeg vandag was ons op 'n gebou se dak gewees en daar was 'n gesin van 4 mense, ma, pa, dogter en 'n seun en ons het gehoor hulle praat Afrikaans en oorgegaan en gehoor wat gaan aan en hulle storie is hulle is die dame is 'n gebore Suid-Afrikaner. En die meneer is van Namibia en hulle twee kinders is terecht in Namibia gebore en hulle het so paar jaar terug Duitsland toe getrek en daar skool gegaan en bietjie geleef en die verlede jaar besluit, maar weet wat, ons gaan alles verkoop en ons gaan reis vir 'n jaar en daar ontmoet ons hierdie interessante mense in 'n interessante plek. So hulle reis al vir 'n jaar en hulle stans in Japan vir 7 weke onder meer vir die wêreldbeker, maar ook om die res van Japan te toer. So ironiese storie, lekker storie en al die pad, twee werelde het by mekaar kom in 'n groot stad in Japan. So, wie dink jy gaan hulle voorskree môre of gaan hulle so half skree, een vir Suid-Afrika en een vir Namibia? Dit is 'n bietjie van 'n moeilike vraag, Danie, maar ek dink onderliggend is almal ons maar eintlik wel Wichas in ons harte. Nou Lloyd, ons het gister so 'n kontant poeletjie gehad en tellings verskil of die punte verskil voorspel tussen Engeland en Amerika. Gaan jy 'n punte verskil waag vir môre se wedstryd of gaan jy eerder uitspraak voorbou? Danie, ek is nou geleer as ek nie iets goeds het om te sê nie, dan bly ek eerder stil. So in hierdie geval gaan ek eerder stil bly. Baie dankie Lloyd, geniet Toyota. Dis reg Danie, dis reg. Mooi dag vir julle, totsiens. Ons land, ons taal. Goeiemôre en welkom by Kletskompas. Ons het vandag in die studio vir mevrou Cathy Namanjebo van Cathy's Joinery and Renovations. Cathy, vertel vir ons van die besigheid, hoe dit begin, die liefde fout, want is nie alledaags dat 'n mens 'n vroulike skrynwerker kry wat nog haar eie besigheid ook nog het. Goeiemôre Elma. Ja, ek is Cathy van Swakop. Ek is original van Swakop en ek het hout werk en Swakop gesien by die daters en ek het baie verlief geraak tot wat ek skool klaar gemaak het en die WTC inkom geskryf en ek het by WTC klaar gemaak en wat ek klaar gemaak het en toe begin ek my besigheid, maar ek het ook vir ander companies gewerk dat ek meer experience kan kry. En jy was onder andere in Duitsland ook om ervaring op te kry? Ja, ek was in Duitsland vir 'n jaar en 'n half. Daar's 'n company wat ek gewerk het en dit het student exchange, kom ek sê maar werk exchange, die werkers van Duitsland het hier gekom en ons het gegaan. So ja, ek was ook in Duitsland vir 'n jaar en 'n half, waar ons nou baie van hout gaan geleer het. En hulle doen meester, hulle gebruik meester hout, maar nou in Namibia ons gebruik meer borde, want ons het mos nou nie bome en al die goed nie. Ja. Ja, en hoe het gekom dat die besigheid op die bene
gekom het. Ek verneem die minister van Trade het iets daarmee te doen gehad, Hage Geingob. Ja, dit was eintlik nie makkelijk hier, maar ja, ek het toe die minister geapproach en ek het vir hulle gevra of hulle my nie kan help met die machine nie. Want onze trade normals, onze machinerie is baie duur. Mm-hmm. Is baie, baie duur en het die minister vir my gehelp met die sag, met die secular saw, wat meestal baie belangrik is, hulle het my gehelp, want wat die president of die tijd was minister of trade, en het ook vir my rondgestuur, of die minister of trade het vir my rondgestuur, laat ek in ander plekke ook, zat ek, like in Angola, laat ek met die vrou mense kan praat, by die shows, om kyk of daar ook vrou mense wat sulke werk soos ek doen. En ek was ook in Zambia, en ja, in Zambia het ek paar vrou mense gaan gesien, wat ook houtwerk doen. Ek was in Zimbabwe ook, ek was in Botswana, ja, ek het in Zuid-Afrika, ek het bykie rondgestuur met die trade fest, net om te sien en ook net om met vrou mense te gaan praat, dat hierdie werk is net nie vir mans mense nie, so vrou mense kan dit ook doen. Ja, so jy het bykie vir Namibië, nie net vir Namibië in SADC gaan bekend maak, maar ook vir vrouwe. Ja, bietjie verteenwoordig. Ja, hulle noem dit Women Empowerment. Ja. En wat se jaar was daar gewees wat die besigheid op die been gebring is? Ja, dit was 2010 het ek begin. En ja, ek het eintlik met my school toolbox eers gebegin. Die toolbox wat ons by die school al uitkree. Mm-hmm. En jy weet, as jy nou nie een machine het en een workshop het nie, so het ek altijd by die mense se huis gegaan en gaan gemeet en dan maak ek een plannetjie. So as die customer nou sy materiaal betaal, dan sê ek vir die suppliers, laat hulle maar net die goede straight by die customer se huis gaan aflever, laat ek maar net so die kaste by mekaar maak, want die tijd het ek ook nie een workshop gehad die. En met my toolbox, die tools wat ek van die school afgekom het ek meer begin. Ja. En ek het gehoor, een van jou gunsteling meubelstuk om te ontwerp, want jy maak alles, jy maak kaste, TV-kaste, beddens, tafels, stoele, daar is eintlik niks wat uit hout gemaak word wat jy nie kan doen nie. Ja, ons kan alles doen. Is net, in Namibia nou op jou plek gebruik ons meestal borde, oor dat die hout is dier en die hout kom. Ja, dat is ook hout wat van Zambia en Rondo en meeste van ons is net in die kas en swak op gotte en walvis. Die mense gebruik al die harde hout, maar meestal in Windhoek en Wamboland en meeste van die mense gebruik net borde. Ja. So kom ons nou net alles in die borde het maak. Ja, maar ons kan alles doen wat die mense doen is, die bring jou plan of ons kom by jou huis en ons meet jou kombuis uit so en dan wees ons jou die plan en so, maar meestal ek werk hier met computer, want ek is getraind met die daters en die daters hou van hande werk. Ons doen alles hande en is het, ek kan dit maar droom met my eie hande. Mm-hmm. So jy hoef ook nie geld te betaal vir, ja, is technology en al dies, maar ek draw dit met my pensel. En op een stuk papier. Ja. En jou gunsteling is om 'n kombuis te ontwerp. Ja, ek hou daarvan om my kombuis te werk. En ek voel altyd, ons nodig meeste of meer vrou mense. Mm-hmm. Want as ek by jou huis kom as een vrou, meeste van die tyd, ek ken wat een vrou mens nodig het. Voor alle een kombuis? Ja, die nodig een spijskas. Ek maak dit soos my eie kombuis. Mm-hmm. Spijs en die drom, as en wijnrakkiekies en jy kan maar sien as a kas of a kombuis wat van a vrou mens gedesign het, is al dit verskil van die mans mense, want hulle maak dit net so, ja ek sê nie, hulle is nie goed nie, maar ja, ek voel net vrou mense is, hulle doen dit beter as a mans mens. Hulle weet die potte moet by die stoof staan, nie ander kant nie. Nie ver van die. Ja. Sê vir my Cathy, jy is ook in a boek wat nou in skole uitgegee sal word. Ja, ek is, ons is die, ons was die eerste mense wat van NTA genomineerd was, Live Your Patience. Mm-hmm. Dit was altyd op die TV ook gewys, om net die Namibiërs te wys, die talent, die mense met die verskillende talent het nou by mekaar gekom en hulle het vir ons, ons is, ons
hulle dat boek het geskryf, is eintlik NTA, wat die boek het geskryf het, en ook een CD. So okay. Die CD en die boek word vir life skills gaan gebruik by die skole, en laat die kinders net kan weet, want ons voel, vocational education is nie baie mooi gepromoot. Die mense dink, vocational is vir mense, vir die failures, of vir die mense wat dreip, maar is eintlik nie so nie. Want vocational education is eintlik baie, baie belangrik. En is hoekom, jy sal sien, die mense is, the country is actually built by artisans. That's one thing I actually want to say. Artisans are the most important people. En ons nodig meer, we need more artisans. Want as jy nou sien, is die Chinese wat ons land bou. Omdat hulle, in China, hulle vat die vocational education baie, baie ernstig. Hierdie boek is net om die kinders te encourage. As hulle school klaar maak, net nie dokter of nurse of chef gaan raak nie. Yeah. Ons nodig ambagsmanne. Ja, ambagsmanne. Yeah. Wat vir hulle self werk. Nou, as jy ook sien, hulle sê, dat is nie geld in die land nie, maar as jy sien, meeste mense wat unemployed is, mense wat by die universities klaar maak, meeste van die mense wat by VTC's en ja, vocational klaar gemaakt het, meeste van hulle, hulle doen die goede vir hulle self. Elektricien, hulle probeer, of plumber, dat is al dit werk vir die mense wat op die vocational, want die huise word gebouw. En hulle breek. Hulle, en hulle breek. Ja. Ja. Ek, so, ja. Ek sê baie, baie dankie vir die tyd. Oké. En ja, lees gerust in die Koran die story oor Cathy en haar bezigheid. Baie dankie. Ja, baie dankie. Please support us. With my foot when I graduated, strictly no smoke. So we choose the handles there, and then I do my tools like that to fill up my tools. Then you know when you come, that one is not there. That one is not there. Be careful on your hands. Most important thing. Different names, just feeling. Find this on slide.